bemesting wat jy insit met die organiese bron, sy NPK is dubbel werd as wat chemie is. Ek het so 60 hectare saandgronde, ek doe net 20 hectare van die wat ek met die kompostrooier inploeg, so ek moet my kapasiteit verhoog, en ek het nie daar materiaal in, om materiaal in te koop is vrek dier. Dis waar Atlantic weer ek heb nie mag. So, dis hoe ek op, wil daar product elke jaar aan hom insit, hy sal oor tyd sal inspoel in my bemestingsprogram, en as die sakjes nou maar minder raak. Kijk, ek gaan vir jou eerlijk sê, hier is nie a feit nie, hier is my opinie. Bemesting wat jy insit met die organiese bron, sy NPK is dubbel werd as wat chemie is. Want die effectiviteit is in dit, dit vat verskriklike risiko weg. So sandgrond, dit was nie uit nie. Brakgrond, dit buffer die soute. Dit is net Atlantic soute, dit is organiese, organies saam met chemie. Daai twee werk net ongelooflik goed saam. Ek dink ons grond is te arm om 100% net organiese materiaal te gaan, want dit vat te lang om in te gaan. Maar dit verminder definitief ons chemie, en het verbeter die chemische effectiviteit. Ja. Dit is nie koste, die koste is al die selfde, maar jou resultaat is beter. Ja.